Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Een van ons kleinseuns val en nou gelukkig is dit dan nou nie onder oupa en ouma se toesig gewees nie. En hy val sy hele oogie oop en hierdie groote wond gaap en mamma en pappa jaag hom dokter toe en uiteraard kry hy toe nou 'n klompie steke en nou kyk jy na hierdie spul en sê dit gaan nou die res van sy lewe gaan hierdie wonde aan sy gesiggie wees. Maar weet jy wat? Die wond het mooi toegemaak en nou as jy vir hom kyk, dan sien jy dit nie meer raak nie. En ek wil vir u sê, dit gebeur sodat ons ook seer kry in die lewe. Dan sê ons, "Ai, dit gaan nooit herstel nie. Dit gaan nooit weer dieselfde wees nie." As ek nou na hierdie klein seun van my kyk en ek sien en ek moet mooi kyk om te kyk waar die wonde is, dan besef ek dat partykeer het ons so seer en ons dink dit gaan definitief nooit weer regkom nie. Die mense kyk verby dit, my vriend. Tye verander. Jesus maak alles mooi. Hy maak alles reg. So as jy seer het vandag en daar's 'n wond wat sit en jy dink hier gaan ek nooit herstel nie. Hier gaan ek nooit deurkom nie. Ek kan jou verseker, Jesus maak daai wonde gesond. En net hiervoor, as jy vir jouself in die spieël kyk, dan sien jy, nee, daar is nie meer 'n letsel nie. Jesus vat die letsels weg van daai seer wat jy gehad het en dan kan jy hom net dank en sê, dankie Jesus dat u gesond gemaak het, reggemaak het daar waar daar fout was. Geef hom net die geleentheid om daai wonde, daai seer in jou lewe weg te vat, dat hy dit vir jou kan genees. Herlewingsgroete.